kinders van die wêreld, boek 2, die verhale van Griekeland, koning Midas se donkieore. Apollo was nie net die wonderlikste songod nie, hy was ook die god van al die mooi musiek. Daar was niemand wat op 'n fluit kon blaas soos hy nie. Dit het almal gesê, almal, behalwe koning Midas. Julle maak daarom nou regtig of Apollo in alles die wonderlikste is. Maar wat van Pan, die god van die diere? Ek luister baie liewer na hom. Praat van musiek maak, daar's nou iets om te hoor. Julle het maar net nie ore nie. So het koning Midas gepraat. Apollo was woedend. Hy besluit om Midas goed te straf. Toe sê hy vir Midas, as jy ore het wat so anders kan hoor, sal ek hulle so lank maak dat almal hulle kan sien. Toe Midas weer kyk, sit hy met 'n paar lang donkie ore. Wat moes hy nou aanvang? Eers maar in sy kamer wegkruip, sodat niemand die skande kan sien nie. Hy laat haastig sy haarkapper haal. Uit 'n donker hoek, sê koning Midas vir die haarkapper. Beloof eers dat jy nooit vir iemand iets sal vertel van wat jy vandag hier sien nie. Beloof, sweer! Die arme haarkapper verstaan nie wat dit alles beteken nie. Maar die koning is so kwaai dat hy beloof sonder om iets te vra. Goed, nou het jy beloof, sê die koning. En ek sê vir jou, as jy iets gaan sê, kap ek jou kop af. Toe moes die haarkapper die spektakel sien. Maar daar's nie nou kans om te wonder wat gebeur het nie. Die koning sê hy moet goue pruik maak wat netjies op die koning se kop pas en die akelige ore toemaak. Die haarkapper het sy werk goed gedoen, so goed dat niemand die donkie ore kon sien nie. Maar dit was vir die arme haarkapper bitter om die geheim te hou. As hy tog maar net eenmaal vir iemand kon vertel. Maar dan word sy kop afgekap. Dit voel vir hom later, sy verstand draai al in die ronde net van lus om die storie te vertel. Hy moes 'n plan maak. Op 'n dag gaan hy na die veld en maak 'n diep gat. Eers kyk hy rond of niemand hom sien nie. Op en af. Hierdie kant toe, daardie kant toe. Toe buig hy oor die gat en fluister saggies. Mag niemand dit tog hoore, maar Midas het donkie ore. Versigtig maak hy die gat toe. Hy voel nou so lekker en verlig soos lank laas. Nou is hy verlos van die storie en niemand sal daarvan weet nie. Maar na 'n tydjie het daar riete uit die gat gegroei. En toe die wind daardeur suis, kon jy duidelik die rietelietjie in die wind hoor. Mag niemand dit tog hoore, maar Midas het donkie ore. Mag niemand dit tog hoore, maar Midas het donkie ore. 'N paar mense het dit gehoor en ander daarvan vertel. Die het weer vir ander mense vertel en gou was daar niemand wat nie geweet het dat die koning onder sy pruik 2 groot donkie ore wegsteek.